Môre mense. Ek dink die PowerPoint formaat werk nogal goed, so ons gaan sommer nou aan daarmee. Die volgende hoofstuk wat ons gaan doen is spanwerk en konflikbestuur. Na die eerste punt toe. Eerste plek wat julle asseblief moet weet is van die 4 kriteria vir 'n suksesvolle span. Aan die regterkant bo sal julle sien daar is die 4 waar ons gaan praat. Interpersoonlike houdings en gedrag, jou waardes, kommunikasie en samewerking. So kom ons begin. Right, so enige groep is reg van belang en ek dink is logies dat die mense goed oor die weg kom. So interpersoonlike houdings en gedrag raak nogal daaraan. Dit sê vir ons daar dat lede het 'n positiewe houding van ondersteuning en motivering teenoor mekaar. So wat 'n mens sou ideaal wil hê is dat daar nie konflik is nie, dat mense goed oor die weg kom sodat hulle dan mekaar kan help, mekaar kan motiveer. So daar is dan 4 punte daar. Julle moet dan al 4 daar asseblief ken en onthou dit gaan net oor die goeie opbouende ondersteuning en motivering dan houdings wat tussen die werkers is. So dis lekker maklik. En die tweede ene is kom eintlik saam met dit ook. As hulle praat van gedeelde waardes. Onthou in enige samelewing, in enige kultuur, hoe beter die mense mekaar ken, hoe beter gaan hulle dan saam kan funksioneer ook. As jy kyk na mense van dieselfde kultuur, mense wat dieselfde norme het, wat dieselfde waardes het, hulle werk altyd beter saam. So dis die eerste 2. Die volgende 2 dan gaan kommunikasie en kommunikasie gaan oor mense, hoe maklik is dit vir die spanlede om dan met mekaar te kommunikeer? Is dit 'n baie oop demokratiese ding, dat hulle maklik met mekaar kan praat, of dan althans is dit moeilik. Maar die punt is dat hoe makliker 'n mens kan kommunikeer, hoe beter gaan jy saamwerk en hoe beter gaan jy probleme kan oplos. As jy kyk na die tweede laaste punt daar, sê dit oop en eerlike gesprekke lei tot effektiewe oplossings van probleme. Mense kan beter funksioneer dan so. En enige foute wat daar is, ook kan jy dadelik aanspreek en mense kan aanspreek voor die tyd. Voordat die foute ooit opkom, kan jy reeds oor dit gesels en goeders daar in plek sit om enige moontlike foute dan reg te stel. Dis kom hulle daar sê by die laaste punt dat jy kan proaktief optree. Samewerking mense, die laaste een sê daar, dit word duidelik gedefinieer, realistiese doelwitte word gestel, sodat alle lede dan presies dan kan weet wat gaan aan. Onthou mense dat hoe meer mense bereid is om saam te werk, hoe beter en hoe vinniger gaan jy 'n taak kan verrig. Hoe meer mense kan inset en lewer, hulle het verskillende vermoëns wat elkeen het, hoe beter gaan jy dan die taak as 'n geheel kan doen en dat jy kan die werklading, die hoeveelheid werk wat gedoen word, kan jy opsplit tussen verskillende mense. So dit sal reg goed wees. So jy moet nou die 4 kriteria, die opskrifte in eers plek ken. Onder dit asseblief al die punte, want daar is nie so baie nie. En dan ook kyk jy by die notas mense, dit sê vir ons daar, jy moet dit kan identifiseer uit 'n gevalle studie of uit 'n scenario uit. So onthou kriteria van jou spanwerk, daar's 4, so weet wat elkeen is, wat onder dit is, en dan onthou net ons pas meer toe, so as jy 'n leesstuk kry, moet jy dit dadelik vat. Volgende een, kenmerke van 'n suksesvolle span. Kom ons werk op 6 tot 7 punte daar. Wat jy vir jouself van uithaal, vir nou, as jy gaan leer. Alright, kenmerke van 'n suksesvolle span. Dit sê vir ons eerste, suksesvolle spanne deel 'n gemeenskaplike doelwit. Wat beteken dat hulle werk na dieselfde doel toe. Hulle het spanwaardes en dan spanne word deur die bydraes wat elke individuele lid dan doen. Onthou mense, hoe makliker dit is vir die span om te funksioneer, omdat almal hulle individuele werk doen, hoe makliker en hoe beter gaan hierdie doelwitte dan bereik. Daar moet respek wees, daar moet vertroue wees, en dan moet oop kommunikasie wees. Mense onthou om konflik op te los, om jou take te verrig, om enige probleme
te identifiseer, moet jy gedurig dan met mekaar praat. Okay, ek sê dan vir ons ook dan, spanne let op na die behoeftes van elke individuele lid. Suksesvolle spanne het gesonde spanverhoudings, en kom ons gebruik dan sommer die tweede laaste een ook wat sê, gereelde oorsigte van spanprosesse en vordering kan vroeër probleme opspoor. So die mense het heeltyd kyk, word die werk gedoen, word dit reg gedoen, doen elke persoon sy werk, dan kan 'n mens vinniger dan probleme opspoor as daar miskien is. So, ek het daar vinnig deur 6 gegaan mense, ek dink dat daai 6 sal van toepassing wees. Onthou gebruik iets wat 'n bietjie korter is, maar onthou dit om 'n bietjie ook dan uit te brei indien jy sien dit nodig is. Okay, om nou jou volle 2 punte te kry. Maar altans, as ek so vinnig na hierdie kyk, dink ek nie dat daar's nodig om enige een van hulle nog uit te brei nie. Dit wat daar is meer as reg. Nou, die 4 stadiums van spanontwikkeling, 5. Was altyd 4 geweest, maar hulle daai laaste een uit hulle se hele ruk terug ingebring. Okay, anyway. Alright mense, so, jou 5 stadiums moet jy asseblief ken. Elkene moet jy kan noem. Jy moet weet wat onder hulle is voor ons aangaan en weer eens jy moet dit kan identifiseer uit jou leesstuk uit scenario's uit. En ek as ek nou daaraan dink, voordat ek nou stroom praat hierso, daai 5 mense was nog altyd daar en jy moet asseblief net onthou van verdaging. Ek onthou dat baie keer is al van die matrieks wat dit 'n bietjie laat slip. Ek dink dis ook ek kom ook nou laat slip het. Okay, so onthou vir jou 5 fases: vorming, storming, normering, prestering en verdaging. As jy kyk na vorming, wat jou eerste fase is, dit is nou waar die groep nou eerste bymekaar kom. Okay, so hulle sê daar, hulle versamel inligting en indrukke oor mekaar. Hulle ken mekaar glad nie, hulle begin nou eens saamwerk of die groep begin nou eens bymekaar kom. So nou moet almal eers nou mekaar leer ken. Dit is 'n gemaklike stadium om in te wees, omdat mense toets nog nie mekaar, want hulle ken mekaar nog nie so lekker nie. En mense fokus daarop om met routines besig te wees. Kyk, soos organisasie, wie gaan wat doen en so aan. Vorming, so dis lekker baie by. So kyk dan storming mense nou, nadat hulle nou mekaar leer ken het en hulle begin nou stadig maar seker in die span inkom, nou begin mense kanse vat. En in 'n span is daar ook altyd mense wat wil oorheers en daar's iemand wat nou die leier of die baas wil wees. So in hierdie stadium begin hulle nou 'n bietjie mekaar toets. So daar is konflik hierso, dit is 'n bietjie ongemaklik. Hulle sê ook daar verskillende idees van spanlede sal oorweeg word. Spanlede maak oop teenoor mekaar en konfronteer mekaar se idees. So hulle begin mekaar ook aanvat. As hulle nie saamstem oor ietsie nie, sal hulle dan dit openbaar. As hulle nie saamstem met iemand se waardes of verhoudings of hoe hulle optree nie, sal hulle dit openbaar. So dit is 'n area waar daar baie konflik en wrywing is. Dit sê dan ook daar die 4de laaste een, baie spanne misluk gedurende hierdie stadium, omdat hulle net nie uit hierdie stadium kan uitbeweeg nie, hulle sit vas hierso. Nou, dis 'n groot negatiewe ding, maar die positiewe ding hiervan is, as hulle hierdie konflik kan deurkom, as hulle dan kan aangaan na die volgende fase toe, dan gaan die span baie goed saamwerk, want hulle weet nou presies wie staan waar. Kyk aan norming. Spanlede kom ooreen en bereik konsensus en die rolle en verantwoordelikhede is duidelik. Nou dis die prinsipie hiervan. Die span het gevorm, hulle mekaar leer ken. Daar was konflik gewees en nou het hulle mekaar uitgestort. Almal weet wie doen wat, almal weet waar hulle staan in die span. So nou is daar konsensus. Mense stem saam, hulle weet wat is hulle verantwoordelikhede en nou kan hulle begin om nou positief te begin. Prestering mense gaan oor dat die span was nou deur daai vorige fases gewees. Hulle het hulle konflik gehad, hulle het dit uitgestort, almal weet wat hulle doen en nou kan hulle effektief en goed voortgaan sonder dat 'n bestuurder of die hoof wat oor die hele span kyk gedurig moet kom inloer om te kyk doen hulle werk.
So, hulle kan net aangaan. Dit sê daar in die middel, leiers delegeer en hou toesig oor die prosesse en prosedures. Maar ook nie verskriklik nie. Dit is nie soos in die vormingfase wat jy permanent moet gaan kyk wat gaan aan nie. Die leiers kan die werk gee en die span kan effektief voortgaan om die werk dan goed klaar te kry, omdat hulle nou weet wat van hulle verwag word. So dit is 'n regte goeie fase. Nou die laaste ene is net, as die span nou moet ontbind. Hulle het klaar hulle doelwitte bereik, hulle het klaar die werk gedoen wat hulle moes, hulle het die taak voltooi en nou ontbind hulle. Hierdie kan negatief wees vir sekere werkers, omdat hulle nou so gewoond is daaraan om in 'n span te werk, kan hulle nou nie lekker weer funksioneer as hulle nou individueel moet gaan werk nie. En ook, mense het ook so vat dat daar is sommige spanlede, en dit is maar altyd so, wat wegkruip in 'n span omgewing. Sommige mense doen al die werk, of doen die goeie werk, jy is deel van die span, maar jy koop nie altyd so lekker in nie. So, jy kry die goeie lig as die span goed doen, omdat jy deel is van die span, maar jy is nie miskien individueel sulke goeie werk nie. En dit is vir sommige mense kan so. Ek sê nie altyd nie, glad nie, maar sommige kere is dit so. Laaste stuk wat ons nou gaan doen, dan gaan ons volgende keer aangaan met konflik, want ek wil konflik as 'n hele les aan een doen, is die belangrikheid van span dinamiese teorieë. Mense onthou, dit sê vir ons daar, dat dit verduidelik hoe effektief spanne werk. Besighede kan take aan lede toewys volgens die rolle van die span. Spanlede kan prestasie maksimaliseer as take toegewys word volgens hulle vermoëns, wat net beteken dat spanwerk is baie belangrik in terme van dat natuurlik is dit meer mense wat die werk doen, maar dan in daai span is al sekere mense wat goed is met, kom ons sê, finansies, wat goed is met bemarking, wat goed is met openbare betrekkinge, en hulle word dan die werk gegee in wat hulle space, so almal doen dit wat hulle die beste in is. So dan in teorie gaan jy baie goeie resultate kry. Okay, spanlede met soortgelyke sterktes mag meeding vir 'n spantaak, net as daar mense is wat nou die sterkpunte het wat dieselfde is. Teorieë help spanleiers om die persoonlikheidstipes van die span en lede te verstaan. Mense, julle gaan sien eendag, veral as jy 'n bestuurder is, jy moet weet met watter tipe persoonlikhede jy werk, want jy moet weet hoe om elkeen nou individueel te hanteer. En dan konflik kan verminder word as spanlede verskillende rolle verrig. Ook dan mense weer eens hulle space in wat hulle goed is. Daar's nie te veel mense wat op een ding werk nie, so werk word dan effektief verdeel tussen al die leerders. Maar die punt van spanwerk is mense, is dat daar is baie verskillende mense met verskillende sterkpunte, wat jy verskillende take aan kan delegeer, sodat hulle tot die beste van hulle vermoë aan kan verrig. Okay, so onthou ook dan, julle het al 'n aktiwiteit gekry oor spanwerk, wat ek al gestuur het, mense, maak seker dat dit is dan gedoen, asseblief, jy hierdie notas ook nou vir 'n hele rukkie, so kry dit asseblief klaar, en die memo as reg is, het julle ook. Volgende keer dan sal ons aangaan en konflik doen as 'n gehele les. Dankie julle.